Derya Mk12. As jy 'n haalgeweer wil hê, is hierdie die haalgeweer wat jy nodig het. Ons gaan vandag 'n bietjie deur sy stappe jaag. Dis 'n Turkse haalgeweer met 'n 18 duim lopie. Ons het weer geen verbintenisse met die maatskappy wat hierdie vuurwapens verskaf of vervaardig nie. So hierdie review is heeltemal op ons eie. Al die opinies wat ons het is ons eie opinies, en die beste gaan wees is as jy jou hande op so ding kan kry om dit vir jouself te toets. So hou hierdie video dop, kyk wat ons gaan doen, kyk hoe ons hom gaan skiet, en na die tyd gaan ons van voor tot agter deur die vuurwapen hardloop en julle verduidelik en laat weet wat ons opinie is oor die vuurwapen. Alright, Mike, ready? Stand by. Een bietjie CPR en die teiken is weer lewende. So ja, nog 'n dag op die baan, die Derya Mk12. Ek hoef nie te veel te praat oor wat alles op die vuurwapen is nie. Ek seker julle kan dit sien met hierdie helder oranje wat op hom is en hierdie verskriklike tromprem. Hy's nog warm. So as 'n skut wat kompeterend gaan moet deelneem met hierdie wapen, is daar 'n paar goed wat ek vir julle sal uitwys. Die tromprem, dit is 'n haalgeweer. Verwag net soveel van die tromprem af. Hy werk fantasties, maar moenie verwag hy gaan dieselfde doen soos wat jou tromprem op jou 223 of op jou 308 gaan doen nie. Die manier hoe die haalgeweer werk met die gas wat hy gebruik en die grootte van die gat wat hier deur beweeg, hy's net nie gebou om 'n tromprem op te sit nie. Dit lyk 99 punte en dit funksioneer 30 punte. Maar in die geval gaan ons meer agter hoe hy lyk as enigiets anders. Die haalgeweer, omdat dit 'n semi-outomatiese wapen is, het hy klaar baie minder terugskop as enige pompaksie of enkelskoot haalgewere. Die meganisme vertraag die recoil of die terugskop van die vuurwapen aansienlik minder. So soos jy kan sien op die vorige video's wat ons nou geplaas het, jy kan maklik agter die vuurwapen bly en opvolgskote skiet sonder dat jy omgestamp word, wat ek ook al op 'n paar video's gesien het. Die veiligheidsknip wat aan beide kante is, werk fantasties. Ek het geen probleme daarmee nie. Die vergrote magasyn tonnel werk ook baie goed. Daar is baie plek om jou magasyn nou aan te druk. So as jy op teiken is en jy laat val jou magasyn en jy bring daai ander baie groot magasyn en jy druk hom in, gaan jy nie probleme hê om die gaatjie te vind nie. Jy gaan die gaatjie maklik vind. Korrel en versier, basic, dis al wat ek kan sê daar. Dit is plastiek, hulle werk, hulle doen wat hulle moet doen. Ek sal verseker, as ek met die ding in 'n kompetisie gaan deelneem, sal ek baie graag vir hom 'n red dot of 'n tipe van 'n sight bo op sit wat gaan help daarmee. As jy baie vinnig skiet op naby afstande, hoef jy dit eintlik nie eers te gebruik nie. Dit is 'n haalgeweer. Jy kan hom bo oor die loop vat, langs jou sight verby op baie van jou naby skote. Chokes. Hy kom met 3 verskillende chokes aan verskillende groottes. So as jy plate skiet en jy mag net dons haal gebruik, kan jy daai lekker stywe choke insit wat hulle bymekaar druk laat hy daai plate kan afskiet. As jy slugs wil skiet, haal jy goed uit, skiet 'n slug, hy gaan daarmee werk. Ons het nou met 28 gram 7,5 geskiet en hy het van rond 1 af 100% gewerk. Baie geleidelik as jy met hom skiet, hy smooth. Dit is hoe ek hom kan verduidelik. Vir 'n Turkse haalgeweer, dit is een van jou premium Turkse make. Ek het absoluut niks slegs te sê oor die vuurwapen nie. Ek dink julle gaan ook van hom hou.